Dag sê ons kuier hier lekker saam met Eelgie hier net buite Bloemfontein. Ek het vir Chris Mouton van Boer Agri hier langs my en ons gaan 'n bietjie gesels oor watter implemente werk tans lekker daar in sy wêreld. Hy gaan nou vir my sê waar dit is en wat hy dink ook die nuwe produkte wat Eelgie nou vir ons vandag bekend gestel het ook kan werk. So stap saam met ons deur en leer meer. Chris, hoe gaan dit? Goed, en jy, Tinus? Nee, baie lekker, dankie. Daar is hy. Wat se wêreld? Kom ons by Boer Agri, waar is julle? Wie is julle? Waar dek julle? Man, Boer Agri handelstak daar geleë in Christiana. Ja. So ons is so in die middel van die Noordwes Noord-Kaap Vrystaat, so sentraal soos wat jy kan kry. Ja, die grense trek so deur julle. Ek sê vir jou, oor die brug is jy in die Vrystaat, aan die ander kant van die brug is jy in die Noord-Kaap, maar waar ons gevestig is Noordwes. Daar is hy. Ja, daar is hy. En julle het hier natuurlik al hele skema area. Ons doen die hele Hartswater, Jan Kemp, Christiana en omliggende areas wat ons doen. Ons fokus op 'n wye spektrum van boerderytipes en op hierdie stadium is ons daarmee behoefte te vul daar in daai area. Hier agter staan ons met Aragon. Jy het vroeër vir my gesê Korrek. hierdie is een van die dinge wat loop so stroop op by julle en hy is gewild en dit werk daar in julle wêreld. Beslis, ons het nou al 'n paar van hulle geskuif daar in die area daarso. Baie geharde masjien. Die feit dat jy die skottel se pitch kan verander om hom bietjie meer aggressief te laat werk is 'n groot voordeel. En soos ons nou gesien het met die video van Eelgie, dis masjiene wat van 'n hoë gehalte gebou word, baie stewig. En soos ek nou genoem het, is van 'n prys faktor af 'n baie kompeterende pryse teenoor die ander manne daar buite. Veral as jy kyk na die tegnologie wat saam met hom kom. Hy kom met daai, jy hoef nie altyd uit jou trekker uit te klim om dinge te skuif nie. Ja, hidroliese voordele. En dit is nogal belangrik. Dit is goeders wat tyd mors op 'n plaas. Dis hy presies, ja. En ek meen net die Aragon is nou die meer aggressiewe masjien daarso. En as ek die terugvoer wat ek kry van die boere, byvoorbeeld een boer net daar uit buitekant op die Wartenpad, spesifiek een van hulle aangekoop om katoenlande nou weer mee skoon te maak. En dis 'n ding maar wat 'n geharde gewas is om mee skoon te maak. Dis nie maklik. En die Aragon het chop chop wat hy werk gemaak van hom en daai lande mooi skoon gekry. So goeie kwaliteit produk en hy doen sy werk. Die nuwe Tiger is hier, so ek wil graag hê jy moet dink, of wat dink jy van hom, gaan dit deurgaan? Kom ons stap gou na hom toe. Natuurlijk. En dan kyk ons wat ons sê. Chris, ons staan hier by die Eelgie Tiger 1200. Jy het gesê daar is al klaar belangstelling. Hoekom dink jy gaan hierdie werk in daai skema wêreld van julle? Tinus, weet jy wat, as ek kyk daar in ons wêreld daarso, die groot probleem is, jy wil soveel as moontlik, en daar's ouens wat oppervlak het, en jy wil so vinnig as moontlik, wil jy so kosteffektief wil jy deur daai oppervlak bewerk. En ek dink dis waar die Atigo XL 1200, hierdie 12 meter hoëspoed is, sy plek in die mark gaan vind. Ons het al klaar boere wat voelers uitgesteek het wat definitief belangstelling toon daarvan, want nou gaan jy soveel meer vinniger jou lande bewerk kry met 'n masjien soos hierdie. Met 'n versterkte raam, om seker te maak dat hy hierdie massiewe breedte kan hanteer. Korrek. En dit lyk, en ek dink dis iets van die, ek het vandag gesê ek vir hulle, maar julle het in julle nuwe reeks het julle versterkings opgesit. Is daar 'n rede daarvoor? Is dit sê net nee, dit is hulle het nie probleme gehad nie. Nee. Dis net hulle wil net beter wees. Hulle wil net beter wees. Die ding van Eelgie is, en dis waar ek my hoed afhaal vir hulle. Hulle is gedurig besig om produkontwikkeling te doen en navorsing te doen om te kyk wat is daar nodig veral in Suid-Afrika en vir die Suid-Afrikaanse boer. En hierdie was een van die redes hoekom hulle hom ingebring het, is want daar was 'n behoefte vir hom en van 'n prysoogpunt het hulle hom ingebring want hy's kompeterend en daar's 'n plek in die mark vir hom en dis hoekom ons daai roete gegaan het. Kom ons stap nog aan een plek toe. Ek wil hier so in die spuite vir jou wys. Kom ons gaan kyk na een of twee spuite wat jy dink lekker gaan loop soos jy het. Kyk goed, ek het nou vir Chris hier so by die spuite uiteindelik. Ons gaan nou klaar maak hierso. In julle wêreld is daar's twee tipe spuite. Dis hierdie eens en dan daai bekende boordspuite. Maar kom ons begin by hierdie ouens. Hierdie is nog nie in die mark, maar die ouens is nog lief vir hierdie tipe loopspuite in julle wêreld. Beslis, as dit kom by die giftoediening daarso op die lande daarso is hierdie hoogloopspuite, daar's 'n groot aanvraag vir dit en die boere gebruik dit nog steeds daar by ons in die skema. Jy weet, en as jy kyk na hierdie Dio 1200 liter hierso en die verbeteringe wat Eelgie ingebring het op hierdie masjiene, volle hidroliese masjien daarso met jou mixing tank daarso, jou clear water tank wat jy jou tank mooi kan uitspoel, want dis gewoonlik 'n probleem waar die sediment gaan sit daaronder en jy sukkel om hom skoon te kry. En met die verbeterings wat hulle op hierdie aangebring het, jy weet, hierdie is 'n pypmasjien en daar by ons in die skema gaan 'n spuit soos hierdie daarso in daai besproeiingslande daarso gaan baie goed werk. En dan natuurlik omdat ons meerderheid van ons land se pekanneute kom uit ons wêreld uit, so 'n boordspuit het sy plek beslis by ons. En die 2000 liter veral is 'n spuit wat nou al klaar daar by ons aktief is van Eelgie en hulle het nou 'n verbeterde spuit wat hulle nou gaan inbring en ek dink hy gaan sy plek vind daarso by ons, ja. Ek gaan by julle hoor, as deel van julle ding, julle diens die boere en julle verkoop nie die produk nie, maar julle is deel van die diens tussen Eelgie en die boer en natuurlik as daar probleme is, parte is, julle is naby genoeg en julle gee volledige pakkie. Tinus, naverkoopdiens is vir my meer belangriker as die sale self. Ek wil 'n pad stap saam met daai boer, jy weet, met 'n geruste hart en ek wil, jy weet, hy moet weet dat ons is daar om hom te help. So alles van dienste van trekkersimplemente, die partevoorsiening ensovoorts. So en ons tree op, soos ek sê, as Elgi se handelaar daar in ons area en sien om na aan die belange van hulle hele reeks produkte in ons area. Chris, daai is seksie woorde. Ek is seker die manne gaan dit like op by die huis. Maak seker jy kyk uit. Ons het al sy besonderhede onder neer. Vind meer uit by hulle en kontak hulle en ja, ek dink hulle sommer daar die spuite kom demo as hulle moet en seker wys hoe merk daai manne tussen die pekanneute. Tot 'n volgende keer. Totsiens.